Goeiedag en baie welkom by die oordenking. Ons skrifgedeelte vir vandag is uit Handelinge 3. Kom ons lees saam. Deur die vervolging wat na Stefanus se dood ontstaan het, is die gelowiges uitmekaar gejaag. Party van hulle het na Fenisië, Cyprus en Antiochië toe gegaan, maar hulle het die woord aan niemand anders as net aan die Jode verkondig nie. Onder die vlugtelinge was daar sekere mense wat van Cyprus en Sirene afkomstig was en wat in Antioche gekom en daar ook aan die Grieks sprekendes die evangelie dat Jesus die Here is verkondig het. Die Here het die gelowiges gehelp sodat daar baie mense tot die geloof gekom en hulle tot die Here bekeer het. Die berig hieroor het die gemeente in Jerusalem bereik en hulle het vir Barnabas na Antioche toe gestuur. Toe hy daar kom, was hy bly om te sien hoe God in sy genade onder hulle gewerk het en het hulle almal aangespoor om met hart en siel aan die Here getrou te bly. Barnabas was 'n goeie man, vol van die Heilige Gees en met 'n vaste geloof. 'N aansienlike groep mense is tot geloof in die Here gebring en Barnabas is na Tarsus toe om vir Saulus te gaan soek. Toe hy hom kry, het hy hom na Antiochië toe gebring en hulle twee het 'n hele jaar lank saam in die gemeente gewerk en baie mense onderrig. In Antiochië is die gelowiges die eerste keer Christene genoem. As ons na die eerste sendelinge kyk, sien ons dat hulle ten spyte van haglike omstandighede en vervolging steeds aangehou het. Mekaar bemoedig het, barmhartig was teenoor mekaar, vir mekaar gebid en mekaar bedien het. Dit praat iets van God se hart vir mense. Die eerste sendelinge het gelyk soos Jesus. En dan in hierdie skrifgedeelte is dit ook die eerste keer wat ons hoor van Barnabas. Barnabas wat ook genoem was bemoediger. Hy het hulle almal aangespoor om met hart en siel aan die Here getrou te bly. Barnabas was 'n goeie man, sê die Bybel. Vol van die Heilige Gees en met 'n vaste geloof. Barnabas is die toonbeeld van die eerste kerk. Toonbeeld van hoe 'n volgeling van Jesus moet lyk. Ek dink baie keer in my eie lewe, in my eie reis met die Here, moet ek net sorg dat ek 'n Barnabas langs my het. Want in hierdie lewe het ek nodig dat iemand my bemoedig en bystaan wanneer ek moeg en uitgedaag word met dit wat die Here vir my gegee het. Barnabas, bemoediger. As jy meer as jou regverdige deel van steek in die ribbes en steek in die rug gehad het, wie sit sy arms op jou skouers en fluister? Moenie dat hulle by jou kom nie. Ek glo in jou. Dit is jou Barnabas. Jy het bevestiging, aandag en aanmoediging net so nodig as wat jy kos, vesting en rus nodig het. Jy het iemand nodig om jou kers aan te steek, dit aan te hou en jou aan te hou moed gee, wanneer dit wel donker word. Toe die apostels vir Saulus bang was, het Barnabas ingestaan vir sy godkarakter en hom opgesoek en hom gaan haal en hom deelgemaak van sy sendingsreis. Die kerk in Jerusalem het Barnabas gestuur om die situasie in Antiochië te ondersoek en hy het die nuwe bekeerlinge met vreugde verwelkom en ander sukkelende kerke aangemoedig. Selfs toe hy en Paulus verskil het, het Barnabas voortgegaan om 'n ander jong Christen te mentor en die werk van die Here voort te sit. Ons almal is besig met 'n reis saam die Here. 'N reis om die goeie nuus in ons eie en in ander mense se lewens lewendig te maak. Het jy 'n Barnabas? 'N ewe knie bemoediger wat iemand is om daardie moe dae en moe arms omhoog te hou. Iemand om 'n hand by te voeg wanneer jy selde of skaars die stem van die Here duidelik kan hoor. Iemand wat jou kan herinner dat God vir ons 'n porsie gee wat voldoende is vir ons om deur die dag te kom. Iemand wat jou kan herinner om te onthou dat die God waartoe jy geroep is,
daar dieselfde God is wat jou sterk maak en by jou sal wees tot die einde. Wie is jou Barnabas? Soek daar die persoon, want jy het een nodig. Maar dalk die vraag wat daarop volg, wie se Barnabas is jy? In hierdie gedeeltes oor die eerste kerk en sendelinge sien ons dat hulle mekaar bemoedig het, mekaar bedien en vir mekaar gebid het. Ons het mekaar nodig. En net soos ek vandag 'n bemoediger nodig het, so het iemand anders môre een nodig. In 'n lewe waar dit baie maklik net oor my en my behoeftes gaan, is Barnabas vir ons 'n uitnodiging om te kyk, opnuut te kyk, waar kan ek help? Waar kan ek sterk maak? Waar kan ek gaan soek waar niemand soek nie? Waar kan ek die kers aansteek as het donker is in iemand anders se lewe? Soek daardie persoon en wees sy of haar Barnabas, al is het net vir die een persoon, vir die een gesprek. En vir die een oomblik. Kom ons bid saam. Here, maak ons opnuut bewus van die verantwoordelikheid wat het. Here, maak ons opnuut bewus van die verantwoordelikheid wat ons het as gelowiges om mekaar te bemoedig, te dien, te beskerm, vir mekaar te bid. Help ons om die voorbeeld van Barnabas op te tel as ons eie. In die naam van Jesus. Amen.